Lees vir my nommer 1 en my scaffold vir jou gaan wees, moenie te diep dink nie. Gebruik die Lego blokkies. Wat beteken analiseer en sintiseer? Ek sal sê analiseer beteken om iets uit mekaar te haal en baie diep daaroor te dink en sintiseer is om dit Wag, nou so 'n bietjie. Ek stem met die eerste een saam, onthou jy dat jy 'n tree map geteken het? Onthou jy? Ja. Daai goedjies wat jy daar geskryf het, was dit baie diep? Nee, man. Maar toe jy daai goede so geskryf het, het jy hierdie tema hierbo uit mekaar uitgehaal? Ja. So jy haal, so wat beteken analiseer? Analiseer, ja. Jy het dit klaar gesê, sê dit net weer, jy het dit klaar gesê. Om iets uit mekaar te haal. Om iets uit mekaar te haal, maar die laaste sterkie wat jy bygevoeg het en baie diepte dink is nie altyd waar nie. Ja. Jy hoor, goed. En wat beteken sintiseer? Ek sal sê, dis wanneer jy nou soos die bridge map gaan teken. Nee, wag eens, want jy dink te diep, Gee my een woord. Om iets te bou. Dit is om te bou. Ok. Goed. Toe jy hierdie tree map geteken het, het jy 'n tree map gebou? Ja. So jy het gesintiseer, is ek reg? Ja. Toe jy 'n bridge map geteken het, en kom ons sê nou maar A, B, C, het jy hier gaan analiseer? Ja. So jy het geanalyseer, is bietjie dieper, stem jy saam? Ja. Gebruik jy legkaart en vertel ek wat beteken analiseer en sintiseer. Puzzle. Boe, ja, dis 'n puzzel. As ons 'n puzzel by mekaar sit, dan is dit ongelyk al die bits en details om alles by mekaar te sit. Dan is dit? Om sintiseer. En as jy hom analiseer, soos as jy hom opbreek, dan weer terug in die bak sit. Sê vir my, in watter formaat, Daniel, koop 'n mens Lego blokkies geanalyseer of gesintiseer? Geanalyseer. Hoekom, jy is reg? Alles is opgebreek en stel net so gesê. Alles is opgebreek. En 'n legkaart? Ook geanalyseer. Ook geanalyseer om met jou bou. Daar sê baie dankie.